Okay, Steven, ek en jy gaan gou deur 'n paar vrae se formaliteit. Vertel vir my gisteraand, hoe laat het jy gaan slaap vanaand meer? Omtrent toe 10 o'clock. 10 o'clock, hoe laat het jy volgende weer opgestaan? Het was omtrent 7 o'clock. 7, okay. So, jy gee dus 'n slaap. Is dit normaal vir jou? Nee, soms as ek op 5 o'clock in die oggend. O, okay. Daarom goed geslaap gisteraand. Die toch goed die maar so in die nag weer wakker geskrik en hy. Okay. Die blaas gaan leegmaak. Okay. Breakfast gehad vanoggend? Nee, ek het nie weer die werk kom nie. Maar dis ook nog steeds breakfast. Jy kan mos onder 'n boom breakfast of onder 'n by die hoompie of op 'n bus. Oggendete is breakfast, né? Jy het breakfast gehad. Okay. En middagete? Het ook hier onder in die bakkie en nog. Het jy daarmee iets geëet? Okay. En het jy al van tevore 'n polygraaftoets gedoen? Nee. 'n Lie detector. Hier is 'n lie detector. Was jy ooit gearresteer of aangehou deur die polisie? Nee, nog nie. Hoekom moes jy dink daaroor? Nee, kom die dinge is die ek was gewees wat hulle my kan, wat die kan weggeraak het, maar ek was nie gearresteer gewees nie. O, wat se gun was dit gewees? Ah, kan wat ek baie jare gehad het. 'n Lisens voor gehad. Ja. Het hy weggeraak? Toe het weggeraak en dit wat die polisie gekom het na my toe, maar hulle het die geweer weer gekry. Waar het hulle gekry? As een van die vriende van my skoonseun, hy het gesê ons moet uit die kas sit daar. En een van sy vriende ging kom, hy is 'n security. Hy het nog groot kleis daar so kom daar in sit. Wow, okay. Hy het daar gehou en nou die security, die ou wat hy ken, en die gang op saam op, maar die waar toe moet die gegaan in Amerika nie, of daar skiet het op die baan nie. Dus sy vriend saam hom gewees het. En toe gaan hy by 'n winkel en toe wat hy uitkom, toe sien hy die gun is weg. Oogats. En maar hulle het sommer die gun weer toe, die jong wat die gun gekry het, hy het geloop en die polisie, weet nie wat die polisie het nog gekry nie, vir hulle die gun op hom. Okay. Toe hulle jou aangekla vir dit. Hulle het my aangekla. Maar nie gearresteer nie. Nee, nie Dit is saak. gearresteer. Wat het met die saak geword? Saak is maar als nog weer dood. Ek het voor Hoe lang gekom. terug was dit? Dit was nog in laas jaar gewees. Moes jy boete betaal? Nee, niks betaal nie. Hulle het nog gesê, Gewaarsku. Nee. Maar dit nie weer doen nie. Hulle het nie eens gewaarsku nie. Hulle het net gesê, oké, die saak is klaar. Kom, hulle het hier die kan gekry by hulle. By hulle, by die polisie. Het jy al van tevore 'n polygraaftoets gedoen? Nee. Niks anders wat jy gearresteer of aangehou was of 'n saak teen jou gehad het nie? Ja, dit was omtrent naby het 20 jaar gelede. Wat was dit toe? As kom ek uit Namibië uit met die trok en toe sê hulle by my, hy was die aand voor daai het ons gedrink en toe stop hulle my, toe trek hulle my af. En toe? Toe net by die aand daar geslaap en toe gaan ek weer terug. Okay. Ja, daar was nie saak nie. Daar was 'n saak gewees, maar die saak het net op boete betaal is al. Okay, verdronk. Okay, dis dan 20 jaar terug. Goed, enigiets anders? Nee, dan is alles Het jy al van goed. tevore 'n lie detector gedoen? Nee. Was jy al ooit, okay, jy was gearresteer, ons het deur dit gegaan. Gebruik jy enige medikasie op die oomblik, Steven? Ek gebruik net 'n pil, is al by die, kom maar dit gesê, ek is that's 'n AIDS. Dis 'n pil wat ek gebruik. Die wat? AIDS, HIV. 'n Pil wat ek gebruik. Vir wat is dit? Hulle het gesê ek is so 'n touch of HIV, maar hy is omtrent HIV. Ja. Okay. Hy was omtrent nou weer, hoe, 5, 6 of 7, 8 jaar gelede. Dis hierdie ARV's wat jy Ja. gebruik. Drink jy dit nog steeds? Ek drink hom nog elke jaar oggend. Okay. Alright. So hulle het gesê jy is HIV positief. Okay. Ja, so ek nie om 'n skande te wees, sê elke tweede ou het HIV deesdae. En is maar 'n lang pad siekte daai. Maar ek So voel sê niks, ek voel gesond. Nee, jy is goed. Solank jy die pille gebruik, sal jy alright wees. Net pas waar jy gaan kuier. Verstaan jy? En okay, so jy is op ARV's, jy gebruik dit nog steeds, né? Ja. En onwettige verdowingsmiddels soos dagga, mandrax, cocaine, ecstasy, tik, heroin, cat mushrooms, unga, mescaline, moonflower, cat, hoppie, MDMA, fentanyl, MDMA, steroids, enigiets anderster. Niks. Okay, niks van daai nie. Nooit 'n boutjie getrek in jou lewe nie. Okay. Enige alkohol gister of vandag? Nee, ek drink nie alkohol nie. Ek het eintlik stop. Ek het 6, 7 jaar gelede al. Ja, dis ook nie goed vir die pille, want die pille loop Nee, nie maar die saam. dokter my sê as jy nie ophou aan drink nie, dan gaan jy. Ja, Toe stop ek het sommer een keer. okay. Okay, sien jy 'n sielkundige of 'n psigiater om een of ander rede? Dis nie? Sien jy 'n sielkundige of 'n psigiater op een of ander Nee. rede? Kopdokter. Enige hart- of asemhalingsprobleme? Probleme met jou algemene gesondheid? Nee. Was jy in die hospitaal as 'n pasiënt in die laaste 2 jaar? Nee. Volle mediese ondersoek in die laaste 2 jaar? Nee, ek het nog nie 'n mediese ondersoek gehad. Huidige gesondheid, hoe sal jy beskou? Nee, ek voel gesond. Goed. Besit jy enige vuurwapens? Het jy nog geen vuurwapen? Nee, polisie daar sien dit. Het jy hom ingehandig? Ja, hulle het Het hom hom gevat gehou? daar, maar hulle het hom gehou daar, ja. Okay. Wat 'n wapen was dit? Ek kan nie onthou wat dit- Revolver of pistool? Ja, ek kan my dinge sê hulle revolver wat het gewees het, nee. Okay. Geen wapens nou in jou besit nie. Nee. Met skerre, messe, enigiets nie. Selfoon, jy het 'n selfoon by jou? Nee. Net vir heeltemal afskakel en gaan saam met iets. Switch af. En toe dink jy daar bo, moet ek gou kyk vir jou. Het jy hom? Wat se foon is dit? Daar sit hy. Sien daai sirkeltjie in die streepie daar. Klik net op hom. En sê vir hom power off. Daar gaan hy. Hy is nou afskakel. Reg Steven, ek het myself aan jou voorgestel toe maar hy is besig om af te gaan. Ek het myself aan jou voorgestel, weer eens my naam is Ben Lombard, ek is ingebring as onpartydige konsultant. My werk om te kyk of jy of enige van die ander mense betrokke is by diefstal van goedere hierso. Ons kyk na daai baderprodukte, ons kyk na daai wire wat weggeraak het, né? En ons kyk na die inhouds wat weggeraak het. Ek niks daar met hy besigheid nie. Maar ek gaan sê van die baderpas. Ons gaan nou gesels. Voor ons aangaan, moet ek jou daarop wys dat hier is 'n baie ernstige aangeleentheid ons besig om te ondersoek. Dan ook in dieselfde asem moet ek vir jou sê dat ek wil nie jy moet bedreig voel of geïntimideerd voel deur my teenwoordigheid nie. Daar is hoegenaamd niks wat ek en jou kan doen nie, selfs al lieg jy vandag vir my. Steven, ek wil jy moet egter besef dat indien jy vandag my gaan lieg, ek het duidelik en onomwonde sal kan sien, en in daardie geval sal ek dan ook genoodsaak wees om dit te rapporteer. Dit op sigself kan verder 'n nadelige gevolge vir jou inhou, nie net sover jou loopbaan hier by HLR aanbetref as sulks nie, maar ook inderdaad jou toekoms as geheel, jy verstaan dit sover, hè. Jy besef ook dat diefstal is 'n baie ernstige kriminele oortreding. Jy word glad nie verplig om uit enigiets te sê nie, maar enigiets wat jy mag sê of doen, selfs al sê jy niks en doen jy niks, kan alles teen jou gebruik word, selfs vir die landdros. Jy verstaan dit so, né? Steven, as hierdie oomblik van waarheid, en jy sê jy werk al van die jaar 2000 op hierso, as 'n drywer by HLR. Steven, is daar enigiets wat jy voel jy van jou gewete wil laat afkom voor ons aangaan met hierdie ondersoek vandag? Enigiets wat jy gevat het waarop jy nie geregtig was nie. Hier is jou oomblik van waarheid. Ek gee nie om of dit 'n klein stukkie skrap is, 10 rand se skrap en of dit 20.000 rand se goed is. Maar as jy nie vir my vertel nie, en jy dop die toets, dan gaan ek nie weet of wat 100.000 of 200.000 rand se goed is. Jy verstaan jy? Dis hoekom ek jou kans gee om eerlik te wees. Goed so? Ja. Wat is daar wat jy my wil vertel? As al wat ek vertel, ons het maar net so, as jy die bousen behoort, daar is 'n klein bietjie draad. Jy kan het maar vat. Wie is die bousen? Die bousen is, hulle is so baie bousens op die skip gehad. Watter bousen praat jy van? Hy is nie meer op die skip nie, hy is weg. Wie was hy? Wie is hy? Wat is sy naam gewees? Ek kan nou nie onthou wat sy naam gewees het nie. Hoe lank terug was dit? Dit was laas jaar gewees. Toe sê ek hom, hy skryf weg wat vir hom. Hy moet dus hom 'n TV kry. 'n Wat? 'n TV. Sê nou weer? 'n TV wat hy skryf gaan hom wegneem vir hom. En dan moet ons dan 'n TV koop. Okay. En ons het die skrif weggeneem en ons het nog 'n Wie TV was hy Bousie? Wat is die jongen se naam nou weer? Wat is die jongen se naam? Ek dink hy is 'n Gwang. Jy sê daai Bousie wat jy nou van praat. Jy sê dit was laas jaar gewees. Hy is vroeg en laas jaar gewees, ja. Okay. En jy kan nie sy naam onthou nie. Kan nie onthou sy. Watter boot was hy? Hy is op die Nomzamo gewees. Nomzamo. En waar is hy Bousie nou? Hy is weg Spanje toe. Ons Spanjaard. Die Spanjaard. Okay, jy kan nie sy naam onthou nie. Kan nie onthou sy naam nie. Ons het maar met TV ook op en ek, ja. Okay, vertel my nou, ja, so, hy het gesê, ja, scrap het julle kan, wat se scrap was dit? As maar net so stukkies drade en plaatsies wat daar geleer het, is al. Okay, en toe, wat sê hy? Sê hy, okay, vat die weg vir my, en dan kan julle vir my 'n TV koop. Wie is julle? Wie was saam met jou? Nee, ek was alleen gewees en ek het daar nog gesê, kyk, hier so die man wil hê, ek moet die bietjie skryf wegvat. En vir hom 'n TV te kry. Toe sê hulle, nou, hier is wat hy. Gaan die met weg vir hom en dan kan Wat jy se 'n skryf TV was dit? Is maar net so klein stukkies draad wat hulle afgesny het. En goed is En wat waar het jy die toe gaan ingee? Ek het die, ek het dit aangegaan, die een van die, een van die, van die, van die drywers het gegaan, net om het te gaan drop weer die. Wie is daai drywer gewees? As, dan is hy ID. ID gewees. ID. ID, ja. Waar is ID nou? Hy is hy werk by Rigwise. Toe hy net die Hy werk by Rigwise. Ja. Toe hy net die bietjie skryf weggepak by die Hoe lank Spanjaard. werk hy al by Rigwise? Hy werk lang by Rigwise. Het hy eers vir julle gewerk of werk hy net Nee. nou? Hy het nie by ons gewerk nie. ID. En hy werk by Rigwise. Ja. Okay. Toe hy net Hy het dit toe gevat. Hy het toe, ek nou maar sê, okay, maar dat is ek met Delano eers daar gebring, ek die man wat die skryf, hy was TV. Sê Delano, nee, is alright. Vat maar die skryf weg. En kry vir hom 'n TV. En toe weer die skryf weggevat. Hy het die skryf weggevat en hy het die geld gebring en toe koop ons hom 'n TV. Wie is ons? Hy het die geld na my toe gebring. Hoeveel was dit? Het was omtrent nou weer, het is nou omtrent nou weer 8 of 900 rand gewees. En hoeveel het jy vir die TV betaal? Het is maar 'n klein TV wat hom gekoop het. Ek weet nie hoeveel was die Hoeveel TV. was dit gewees? Die TV was omtrent nou weer 7, so maar so as cheap TV gekoop, 7, as 7, 800 rand Okay, en die res van die geld? Anders nie geld oor gewees nie. Maar jy sê so 800 en jy het 700 betaal. Ja. Jy sê dit was 8, 900 wat jy gekry het. Is dit wat ID vir jou gebring het? Ja. En toe het ID van die geld gehou? Nee, hy het net van die geld gekom. Die geld, dat is allemaal die bouwsens se geld gewees. Okay. Jy het niks af van vir jouself gehou? Nee, ek het niks van myself gehou. Hoeveel keer het dit gebeur? Dit is net een keer gebeur. Een keer. Ja. Okay, en dis ID wat het gevat het. Met wat het hy het gevat? Hy het met die lorry gevat en toe kom die lorry was besig gewees om kartons te lei af en op te avond. Daar hy net by die skryf, ja, die boek, we gaan net af. Hy het die weer sy kartons loop al en daar. Okay. Wat van die warp wires? Wat is van die warp wires geword? As Hy het nie na die stoor toe gegaan nie. Ons het net een rol draad gekry. Van waar af? Het gekom van die Nomzamo af en hy was daar by die stoor gewees, net een rol. Ja, wat het toe van het geword? As weer boot toe gegaan die rol. Wat Op die een rol. Op die Nomzamo. Nee, maar daar is ons kort het die hele tol, die hele tol is weg. Nee, daar was niks. Wat ek van weet nie. Kom hulle net afgerond poort hier gegaan en dinge is toe, wat Ja, hy is ook hy is nog definitief kort, want Gerard moes weer nuwe skoop. Ja, hy wat hulle afgerol het, wat hy poort heen. Draaidok toe gegaan het, het hulle hom afgerol. En die rol, het die lorry gebring. Wat 'n lorry is dit dan? As ook al 'n Rigwise het die lorry, het die tol gebring en afgelaai by die stoom. En wat die boot uitkom, en toe vat hy weer die tol weg, en het daar op die boot, op die kier gesit die tol. En toe, wat het van hom daar geword? Nee, maar hulle het hom hier op die boot opgelaai. Hy is nog steeds kort. Nee, hy het tol, hy is die enigste tol wat gekom het na die stoor toe en hy het weer teruggegaan bo toe. Jy is seker daarvan. Nou, Ek maar is seker daarvan. daar's geen rekord van Gerard moes nuwe skool. Ja, hoekom? In die stoor wat hulle nou daar is, daar staan die tol nog altyd met die dinges binne-in met hulle op die kier gehad en afgerol het. Daai een. Ja. Is hy in die stoor nou? Die leertol staan nog altyd in die stoor. Ja, Wat hulle af die rol wat Afgerol het. gekom het, afgerol het, wat van die stoor die afgekom tol het. teruggebring. Ja, vol teruggebring en het op die boot gesit, daar by die boot gesit. En die inhouds, wat het van die inhouds geword? Daar weet ek niks van. Niks van die inhoud af. Seker daarvan. Doodseker. Van daai baderprodukte? Hy bade kan ek nou sê. Ah, Hulle moet die Spanjaards vra van hy bade pa. hoekom sê jy dit? Hoekom ek was daar by die stoor gewees en daar een van die mechanics as 'n hele week binne in hy stoor gewees. Wie is hy? Ruben is die ene. Hy was 'n hele week in Hy is die ook 'n stoor. Spanjaard. Hy is ook 'n Spanjaard. Ja. Hy is ook 'n mechanic op die dinges. Hy het die hele week daar binne in hy stoor gewees en parte van hy masjien afgehaal. Van watter masjien is dit? Van die Bada masjien wat hulle gekoop het. Ja. Hy het parte afgehaal daarso. Wat het hy daarmee gemaak? Dat kan ek nie sê nie, kom ek het met Donnie gesê, hè. Donnie, sy het gepraat nou hier so, nou die dag het sy gepraat hier so van Bada pas wat weg is. Gaan vra vir hy Ruben, hy was daar gewees in die stoor vir die hele week. Hy was omtrent weer 2 jaar gelede gewees, ja. Vra vir hom, wat het hy gemaak met die Bada pas? Kom, hy is die enigste wat die Bada pas afgehaal het. En toe? Toe het hy nog niks, dis weet jy as hy wel gevra het of wat is. Kom, ek het met my eie oë gesien. Ek het nog gestaan en gesels saam met hom, maar so dat die paarde afhaal. Ja. Toe hoor ek maar agterna weer Donnie praat weer so van, hoe die masjien gegaan het, Spanje toe. Toe sê ek vir hom, Donnie, jy moet gaan praat met hy Ruben. Hy het paarde afgehaal, hy is die enigste wat paarde afgehaal het aan die paardemasjien af. Jy moet vir hom vra, wat het hy gemaak met hy paarde? En wat het toe gebeur daarvan? Ah, niks gebeur daarvan nie. Hy het niks, ek weet as hy gevra het of wat nie. Kom ek hier wat jy my sê, hè? Die mense praat in Spanje as van die badepaarde weg. Toe sê maar almal wat ek geweet van. As daai Ruben, hy het paarde afgehaal. En hulle kom in die nag in, dan kom hulle daar by die stoor met hulle eie sleutel, dan sluit hulle oop. Ek is nie daar nie, op die Hoe weet jy kykie. dit? Ek kom in die oggend as ek inkom, as ek by die stoor kan ek sien, hier was iemand gewees. Die is gekrap en die. En hulle weg oor die naweek gewekel ook. Ek is hier was daar nie. Jy weet nie wat van die badeparte geword het, maar jy sê hulle moet antwoord daarop. Hulle moet antwoordelik wees daarvoor. Hoekom ek weet, hy het afgehaal, hoekom ek het hom gesien met my eie oë. Ek het daar gestaan by hom nog. So Kom die hy Spanjaarde terug? Of Die ene is hier so op die Uzabalaza. Wie is hy? Ruben. Ruben is hier so. Ja. Jy het hom self gesien hoe goed afhaal. Ek het hom self gesien toe haal hy die goed af van die bade af. Van die bademasjien af. Okay. Jy weet nie wat sy part dit was nie. Ek ken niks van 'n bade af. Ek is 'n drywer, ek ken nie van die masjien af nie. Okay. So is duidelik is 2000 meter Nee, se draad daar- wat weg is. Ek weet nie van hy draad af hier kom. So ek nou gesê, ek het dit nie gesien, die een rol draad, wat hulle afgerol van die boot af, wat daar by die stoor gekom het. En hy het weer teruggegaan skip toe. Ons het foto's waar hy goed af, waar hy kabel afgelei is word by scrapyard. Wat weet jy daarvan? Nee, daarvan weet ek niks nie. Daarvan weet ek niks. Hoekom ek kry net my spare parts, en die neem ek na die boot toe, en van die boot af kry ek miskien samples daar so om weg te neem om aan kry die goed is, as al ver op die boot is, weet ek niks van nie. Ek kyk hierso. Kyk gou vir my, wat sien jy daar? Dis die rol wat weer bo toe gegaan het. Hy is die rol wat weer bo toe gegaan het. Jy is seker daarvan? Wanneer het hy Doodseker. teruggegaan op boot toe? Wat die boot uit die hawe, I mean uit die dry dock het gekom het. Ek dink hulle omtrent na binnen. Ek het nog altyd reggemaak toe water in die huis gekom, lê so by Crossburg. Maar daai is nie op die boot gelaai nie. Hy is op die boot gegaan. Hy is die rol wat gekom het. Hoekom moes hulle nuwe kabels kry? Ek kan self nie sien, ek weet nie wat oorkom. Hy is net hy rol wat gekom het stoot toe. So En hy op die het boot gelaai of het hy op die kaai gestaan? Op die kaai gestaan, as nou op die kaai gesit, toe kom maar moet hy moes afgerol word, reg rondom. Maar jy weet nie wat daarna vir hom gebeur het. Maar die leertol is terug. Die leertrol staan daar so in die stoel en so. Kom hy rol het gegaan dood toe. Hy het gegaan op en hulle het hom op die kie gesit. Hy Op die het kaai gegaan. gesit, maar jy weet nie wat daarna vir hom gebeur het. Nee. Kom ek weet hy het gegaan kaai toe. Steven, is daar enigiets wat jy gevat het waarmee jy nie geregtig was nie? Ek gee nie om wat dit is nie. Is daar enige scrap, enige iets wat jy gevat het waarmee jy nie geregtig wat jy gaan inruil het vir jouself? Al is dit net vir 'n Gatsby, moet jy my daarvan vertel. Nee, ek dink, kom. Ek wil nie jy moet dink nie, ek wil jy moet weet. Jy kan nie bekostig om hierdie toets te dop nie. Jy gaan hom dop as jy lieg. Miskien so, ek kry miskien 'n stukkie vis gekry. Ok, ek wil nie weet van miskien nie, ek wil weet van definitief. Wat is daar wat jy my wil vertel? Wat jou gewete nou plaas soos jy voor my sit? My gewete pla my nie. O, die vis wat jy gekry het, pla jou nie. O, maar hy was al 10 of ja, 4, 5 jaar gelede, 4, 3 jaar gelede. Ok, vertel my van dit ook. Ek wil hê jy moet niks soos wat jou gewete pla nie. Jy moet jou gewete nou skoonmaak. Wat is daar? Vis, wat se vis? As maar net so 3 stok vissies en drie wat ek gekry het. Wat het jy met dit Saamgevat. gemaak? Ekskuus tog? Wat het jy met dit gemaak? Opgeëet. Ok. Enigiets anders? Hierdie anodes, wie het dit gevat? Dit kan ek nie sê nie, hoekom ek, hy dink die boot was in die dok, in die hawe, in die dry dok gewees. Dat kan ek nie sê nie. En die kabel, jy sê jy weet nie van hom nie. Ek weet nie, hoekom ek dit weet van die rol wat gekom het na die boot toe. Hy het gestaan in die stoot, buite. Ok. Weet jy van enigiemand wat betrokke is by diefstal hierso? Wat jy my vertel is vertroulik. Nee, ek kan nie sê hoekom. Ek is meeste van die tyd is ek op die pad. Ok. Weet jy van iemand wat betrokke is by diefstal? Dis 'n eenvoudige vraag. Nee, ek weet nie. Verdink jy enigiemand? Nee, ek kan nie hoekom. Ek dink nie so nie, ja. Wat is die roemers op die grond? Wie is besig om te steel? Jy praat so onder mekaar. Wat sê hulle? Wie steel die goed? Kyk meneer, die ding is die, ek gaan net op die boot, lei my goed is af, my speerpas af, waar is het? Ja, maar daar is 'n tyd wat jy met iemand gesels en hulle praat en sê hier is nog 'n ding weg, hier is nog. Wat sê roemer op die grond? Wie is betrokke by diefstal hierso? Van ons company. Vir enige ander company? Nee. Ok, maar by Crossburg vat hulle miskien 'n bietjie van die goedes daar so. So 'n leë dromme vat hulle daar so. Wie is dit? Bongani, dan vat hulle die leë dromme en Wie is vat die Bongani? weg. Hy is 'n security daar so by die Crossburg. Ok. Vat hy die dromme? Ja, leë dromme. Kom haal hy dit op? Of vat jy dit van? Nee, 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 hulle lyn ons nou af waar so, dan maak hulle vol olie en ding. En dan, as smyt die ingenieurs, dan smyt hulle die drommer aan hier. Dan vat hy maar net die drommer af, ek koop weer die drommer. Enigiets anders daar? Mm-mm. Seker daarvan. Jy enige van daai kabel gaan verkoop, daai draad? Nee. Ek weet niks van draad af, ek kan nog nooit draad verkoop nie. En die anodes, definitief niks verwing gaan beteken. Niks, nou moet dit doen. En die bader, enige baderprodukte wat jy gevat het? Nee. Ek weet nie wat om te maak, ek weet nie wat het is nie. Maar ek het al wat ek net sê, ek het by Ruben gesien, hy haal bata bata. Ek sê ek by Donnie, Donnie. Wat jy nou van praat van Badapaal was. Hoe lank terug was daai? Hy was omtrent op ja, 'n paar maande terug, nee, maar Hoeveel is 'n paar maande? 3, 2, 6. Ja, seker omtrent weer 2 maande, 2 maande gelede, ja. En toe kom hy uit die so en sê, spyn seer, as waterpaard terug. Sê hom Donnie, daai mense wat ek gesien het, wat die waterpaard afgehaal het. Hulle kan nie sien hier weggeraak nie. So, Ruben is nog op die boot, né? Ja, hy Jose? Jose? Jose. Pedre, ja. Pedre. Kom, ek weet jy, ek weet as jy op die boot, hy is nie op die boot nie. Maar kom, hulle twee, hy en Ruben was altyd saam gewees. En Ivan? Ivan? Ek weet nie, ek kan nie van Ivan, hy kom, hy is ook ene wat, ook wat weet, Kom hy terug? Hy is op die boot. Hy is op die boot nou, saam met Ruben? Nee, Ruben is op die Omsa en hy is op die Nomzamo. Oké, en die enigste wat nie is, is Jose. Waar is hy? Hy is nie in Namibië nie. Ek weet nie. Vra Kom, hulle is die enigste mense, kom, hulle het 'n stoor gehad, hulle is ja. Wat hulle eie partner daar binne het. En hy was gesluit gewees. Hy een het die sleutel daarvan nie. Hulle het alleen die Wie het sleutel. almal toegang gehad tot daai stoor waar het in is? As Pedre? Ek weet nie, as hy miskien die sleutel van hulle Pedre en Ruben. En dan is die ander een se naam nou weer? Pedre, Ruben, Ivan. Ivan, hulle is die enigste mense wat sleutels gehad het van hy. Jy is seker daarvan? Jy het nooit daar ingegaan? Nee, ons het nie sleutels daarvoor nie. Oké, as ons nou uitvind wie het hierdie goed gestel, wat dink jy met so 'n persoon of persone gebeur? Dit kan ek nie weet. Wat dink jy moet gebeur met enigiemand wat iets by 'n werkgewer steel? Hy moet gefire word. Is ook 'n saak daai, né? Nee. Jy is doodseker as niks wat jy gevat het hierso. Nee. Ek gee jou 'n laaste kans om te vertel van. Hierna as ek die toets doen, as jy nou aan iets dink, gaan hierdie masjien jou byt. Jy wil nie gebyt word nie. Moenie vir my na die tyd sê ek was bang om jou te sien nie. Wees bang om my nie nou te vertel nie, want as jy die toets dop, gaan jy hom dop. En jy gaan hom groot dop. So as daar nog iets wat jy van jou gewete wil afkry, is dit nou jou tyd. Daar is iets wat jou pla, wat is dit? Jy het nou net hierso, het jy iets gesien? Wat was dit? In jou geestesoog het jy iets gesien wat jy voel jy moet my van vertel. Daar kyk jy weer vir dit op dieselfde plek. Dis duidelik daar. Jy sien iets wat jy my nie van vertel nie. Jy moenie bang wees om my te vertel nie. Wees bang, jy gaan die toets dop, want daar is iets. Jy kyk in het vas elke keer as jy sê wat is daar. Dan kyk jy weer na dit. Wat is dit, Steven? Daar is iets wat jy voel jy moet my van vertel. Wat is dit? Moenie bang wees nie. Jy kyk reguit vir dit. Nee, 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 nee. Wat is dit wat jy sien? Wat is daar wat jy my nie van vertel het nie? Nee, ek kan niks vertel nie. Steven, jy kan nie ander mense beskerm nie. By jou ouderdom wil jy nie gefire raak om my saak te neem nie. En ek het vir jou gesê, enigiets wat jy mag sê of doen, selfs as sê niks en doen jy niks, kan teen jou gebruik word. Ek gaan daai mense self ook toets. As hulle vir jou impliseer, dan moet jy weet, jy het eerste kans gehad om eerlik te wees. Ja, nee, ek was nie involved gewees met Okay, wat is daar wat jy my nog nie vertel het nie? As iets wat jou pla, wat is dit? Dis jou oomblik van waarheid, nie myne nie. Ek praat nou van omtrent op jou laas jaar se besigheid. Vertel my vir enigiets wat jou pla. Daar is 'n busy draad wat die Bosen Boers gegee het. En weggevat. Wat 'n Was Bosen? ou draad. Wat se Bosen was hy? Hy is 'n blou, hy weg glad nie meer by die Wat se kamer. draad was dit? As was die ou drade wat hulle afgerol het, klein divisie draad wat hulle afgerol het. Hy was omtrent laas jaar. Wat se draad is dit? Is dit die kabel? Die wire? Ou wire, ja. Okay, warp wire. Ek weet nie wat hulle call dit nie. As maar net 'n bietjie wat hulle afgery het. Hoeveel was 'n bietjie? As omtrent nou weer, hy het dit self weggeneem as ou draad wat hulle nie meer gebruik nie, dus sê hy ons moet dit wegvat. Hoeveel was dit? Hoeveel lengte is? Wat is die lengte? Nee, 100 meter, 200 meter? Nee, hy was omtrent nou weer 100 meter gewees. 100 meter. Wanneer was dit gewees? Hy was laas jaar, vroeg laas jaar. Wie het so gesê? Die bousen, my werk nie meer by die Wat 'n bousen is hy? As, wat is die naam nou? Is 'n bruin jongen is. Hulle call hom Kas. Kas. Okay. Toe het hy het afgerol. As hy klaar, voor hulle ingekom het, toe het hy al klaar afgerol en kom is ou draad, kom hulle gaan nuwe draad opsit. Hoeveel meter was dit, sê jy? Hy het omtrent nog ewe so 100 meters Hoe weet jy, is hy ongeveer so 100 meter? Hoekom, jy kan sien aan die rol van die dinge is. Wat het julle toe met daai kabel gemaak? Hy het dit verkoop. Hoe het hy dit daar weggekry? Die lorry het dit weggeneem. Wat 'n lorry is dit? Een van die Rick kom, hy het dit weggeneem. Jy sien, Steven, ek gaan jou nie 'n vraag vra wat ek nie al klaar van die antwoorde ken nie. En as jy my nie daarvan vertel het, jy sou hierdie toets gedop het. Ek weet van Rick Wise se lorry wat die goed gevat het. Jy sien, jy sou die toets nou gedop het. Jy wil hom nie dop nie. Wat gaan jy vir jou vrou sê? Hoekom werk jy nie meer nie? Verstaan jy? Okay, so wie het dit weggevat van Rick Wise? Wie was die drywer? Ek weet nie, as dit, hulle twee drywers daar is. Maar wat ene was dit? Ek dink is ID, ja. Weer ID. Okay. En hoeveel het julle gekry vir daai kabel die keer? Ek dink is about 1002 of daar saam met Hoeveel het jy die deal uit gekry? Ek het maar net 200 rand gekry. Okay. Jy sien, as jy my nie daarvan vertel, is jy toets gedop het. Verstaan jy wat ek wil sê? Steven, ons raak nie jonger nie, né? En dit help nie, jy probeer ander mense beskerm en jy val self onder die bus, hè. Verstaan jy wat ek wil sê? Nee, ek verstaan. Okay. Dink jy vir een oomblik, en ek wil net hier moet mooi dink, as hierdie maatskappy vir jou sê, ag, gat jy, waar gaan jy dan werk? Jy is nog nie reg om op te hou nie. Kos is duur. Né? Nou sê ek vir jou, en luister nou mooi vir my. Om 'n snybrood te steel, nou vir jou loofbrood steel, nou vir jou trokvol brood steel, bly steel. Daai geld wat Ramaphosa in sy couch gehad het, die dag as hy hof toe gaan, is dit daar vir 6 maande en is dieselfde tyd wat iemand anders tronk toe gaan vir shoplifting. Verstaan jy? Maar ek gee jou een kans om jou gewete skoon te kry. So as dit meer as een keer gebeur het, ek gee nie hoeveel keer dit gebeur het nie, jy het 'n kans om nou met my eerlik te wees. Want as jy nou sê, dit was net daai een keer, dan gaan ek vir jou hierso vra. Behalwe die een keer wat jy my vertel het, maar as jy weer was 2 of 3 keer, dan dop jy nog steeds die toets. Soos ek gesê het, 'n snybrood, loofbrood, trokvolbrood is dieselfde brood. Hoeveel keer het gebeur wat jy my kan vertel? Wees eerlik met jouself. 3 keer. 3 keer? Ja. Okay. Maar dit was laas jaar. Okay, laas jaar het 12 maande in, so min of meer wanneer was dit? Net as hulle begin te nuwe draad opsit. Hoe lank terug was dit, min of meer? Ek was so hier so in Februarie maand. Februarie, okay. Vertel, dis die eerste keer, né? Ja, Februarie maand gewees. Februarie, okay. Hy was om Vertel my van daai geleentheid. Hoeveel draad was daar toegevat? Dit was draad wat hulle afgerol het, wat almal stukken is. Okay. Hy is rafels uit en everything. Hoe lank was daai stuk omtrent? Hy was omtrent weer 100 meter. 100 meter. Okay, wat het van dit geword? Hulle skryf ja toe gaan die bosun het self saam gegaan. Wat 'n bosun? As die gas. Gas. Ja, saam met wie is die drywer gewees? Ek dink uit die dit kan nie, ja. Eddie. Okay, en toe hoeveel het hulle vir die kabel? Ek weet nie hoe hy gekry het, hy het self ingegaan. Hy het self Hoeveel vir ingegaan. daai geld het jy gekry? Ek het net 200 rand gekry. 200. Okay. Om stil te bly, so to speak, né? Nee, maar ek dink as draad wat hulle nie meer gebruik nie. As hulle nie meer gebruik nie, dan behoort dit nog aan hierdie maatskappy en hierdie maatskappy moet dit ook of hierdie maatskappy moet geld kry wat hulle kan wys as 'n inkomste. Dis diefstal daai. Hoekom ek weet al die jare, ek praat nou van daai jare terug, en dan sê die kaptein vir hulle, yes, as manne wat werk aflei die skip, yes, daar is draad vir julle vat dit en verkoop het. Maar hierdie keer was niemand toestemming gegee nie. Okay, so dit gebeur in Februarie die eerste keer, die tweede keer. Wanneer was die tweede keer nou? Nee, daai tweede keer, hy was nog ten nog 'n jaar voor daai. Kom, was nie elke keer wat hulle Wie was wat toe draad betrokke aflei. daar? Dat is weer 'n ander bosun gewees. Wie was hy, kan jy onthou? Sani, ja, sy brein is ook brein nou. Hy het ook afgelei daar so Wat sy van naam? Kamer. Sani. Hulle noem hom Sani. Johnny. Ja. Hoeveel het hy afgerol? Hy het omtrent nou weer 'n groot stuk afgelei. Hy het nou weer 102 of iets so ding. 200 meter. Minder as 200 meters. Maar ek kan nou nie sê wie was die drywer daar gewees, kom ek was nie daar gewees nie. Okay. Hy het my net Watter gevra. ander gevalle weet jy van? So ons het nou vir Johnny en ons het vir Gus en die ander keer O ja, as die ene met die wat ons die langste gedoen het, die TV gekoop het voor. Ja. Is Hy hy? ene. Maar wat ek weet wat is die naam, is 'n Spanjaard. Spanjaard. Hy is nie meer op die boot nie. Hy is nie op die boot nie. Ek tog hier 'n foon afgesit. Wat het toe gebeur? Jy moet oplet in die klas. Ja. Hoeveel fone het jy? Ek het nie die een foon. Okay. Sy nou af. Ek dink so een trouwens. Ja. Okay. So, Ja, sy nou. jy het my nou vertel van hoeveel keer het dit gebeur? Was Dit is net daai 3 keer. 3 keer? Ja, alles is. Hoeveel het jy die eerste keer gekry? As daai van wie? Ek weet nie, ek het daar by dinge is nou. By Johnny? Johnny 200 rand. 200. Okay, wie het almal geld gekry daar? Jy? Hy het al die jare gehad en het vir sy manne gegee. Okay. Wie is hy? Dis nou Johnny. Johnny, ja. Vir wie het hy almal geld gegee? Hy het gesê, almal vir sy manne op die skip geld. Wie is hulle? Ek ken mos nie een van die mense nie. En ek ken ook hulle naam nie, die manne wat saam met hom werk, op Saam met die hom werk pauze, op ja. die skip daai tyd. Ja. Okay. Het hulle elkeen hoeveel gekry? Ek kan nie sê nie, maar ek wil liever geweet het, ek kom. Hy het net vir my 200 rand gegee. Okay, nie, En toe vat hy die ander. die tweede keer? Ah, dus Saam met Gas? Dat is 200 rand en hy het die ander geld gevat. En hy sê vir sy- Hoeveel het hy gekry daar, weet jy? Ek dink hy moet omtrent weer 1000 gekry het of iets soos dat. Ons praat van 10.000 rand op 'n Nee, slag. nee, daar is nie sulke groot geld nie. Okay, wat is daar nog? En ek weet nie meer, en daar is, en die ander ene met die TV se geld wat is op van. Hoeveel het hy daar gekry? Hy was een niks geld uitgekry het om. Is die goed elke keer weggevat deur Rigwise? Soms is het Rigwise, ek weet nie, nee, ek dink is Rigwise, ja, kom. Also, hy word gevra om het weg te neem. Eddie. Ja, hulle vra hom om het weg te neem. Maar julle weet ook nie hoeveel hy kry daarvoor nie. Hy kan meer kry, julle gaan nie weet nie. Ek dink hy sê, Julle ja, werk- kom, hulle gee nie maar hulle geld nie. Ja, There's no honor amongst thieves. Niemand weet hoeveel daar gekry is en hoeveel. Maar jy het R200 gekry. Ek het dit 200 Elke rand. keer. Drie keer. Twee keer. Die derde keer was die TV gekoop. Okay. Enigiets anders wat jy daai sou jy gemaak het dat jy toets dop en dan wat sou jy dan vir jou vrou gesê het? Wat is daar nog wat jou pla? Nee, dan niks meer wat ek gedaan. Jou gewete nou skoon. Okay, so behalwe dit wat jy my vertel het, was jy betrokke by diefstal? Nee. En wat van wie het almal geweet julle het die goed gevat? Wat het goed? Wie goed? Wie het almal geweet Daai julle? stukke kabel. Ja. Oh, wel, Delano kom, hy is in charge van dit en hy het net gesê, oké, vat dit maar weg vir hom. Dis al. Hoeveel het Delano uit die deal uit gekry? Ek weet nie, dat kan ek nie sê nie. Het hy ooit geld gekry wat jy van weet? Nee, ek weet nie. Ek kan nie sê nie. Delano gesê hulle kan maar vat. Delano kom, hy is mos nou in charge van die skip. Vir wie het hy gesê hulle kan dit vat? Hy het gesê, oké, vir ID, oké, jaag hulle maar weg, hulle kom, hulle soek geld, kom hulle om huis toe te gaan, maar het maar weg vir hulle. Wanneer het hy dit gesê? Dis het op dinges, op Sunny, en by Gas gesê, kom hulle bly daar so aan die kant, en die Is jy pere- bewus dat Delano enigiets gekry het die deal? As ek toch, Dink jy hy het ook geld gekry die deal? ek kan nou self nie sê nie. Nie wat jy van weet nie. Maar ek kan nie. Maar hy het gesê hulle kan dit goed vat. Ja, hy het gesê, kom as ou skrep, kom hulle gaan nou net gooi, dan gaan hulle binne in die binne gooi. Of 'n crossbus se mense gaan hulle miskien vat, dan verkoop hulle dit. En toe vat en sê hy 'n paar het maar vir hulle, ja. Hoe kom hulle wat eer geld om huis toe te gaan. Okay. Enigiets anders wat jy voel jy moet van vertel? Seker daarvan. Jy sê jy weet niks van die waterparte nie. Toe ek gesê het, hy waterpade, bravo Ruben, hulle moet bied van hy waterpade. Kom, hy is 'n man wat 'n hele week daar gewees het. En hy het pate afgehaal, daar, so ek het nog gestaan by hom. Okay. Jy sê is definitief niks wat jy gevat het, verder op jou Nee. eie nie. Maar waterpade weet ek van niks af. So as ek nou sê behalwe dit wat jy nou van vertel het, was jy betrokke net daai 3 keer, niks anders te weet. 2 keer. Hoeveel keer het jy geld gekry? 2 keer. 2 keer, ja. Seker was net 2 keer. Ja. Nie meer as 2 keer nie. Doodseker daarvan. Wat ek hier gaan gebeur as in die toets, gaan jy hom deurkom of gaan jy hom dop? Nee, ek sal deurkom. Ons gaan moet kyk of jy hom deurkom. Ja. Enigiets anders wat jy my wil vertel? Wie is nog betrokke by diefstal wat jy van weet? Nee, dat is mense wat al weg is al jare gelede al. Wat weg is, hulle het nog nooit weer teruggekom nie. Hoekom is hulle weg? Ek weet nie, hulle is klaargemaak, party klaargemaak en party het nog nooit weer teruggekom nie. Nog iets wat jy voel jy moet van vertel voor ons aangaan? Nee, ons kan maar aangaan. Doen ons maar die toets gou-gou.